Vandag is Vrydag 13 Februarie en hierdie week het ons nagedink oor die liefde. Die bekende Rick Warren sê dat ons geskep is vir verhoudings. Verhouding met God en natuurlik verhoudings met mekaar. So vandag se tema staan ons stil by die liefde is onselfsugtig. Ons teksgedeelte is 1 Korintiërs 13 vers 5 wat sê die liefde soek nie sy eie belang nie. Nou God leer ons dat ware liefde onselfsugtig is. Dit stel ander eerste. Jy sien, ons is geskep vir verhoudings, nie vir selfbevrediging nie. En selfsug lei tot konflik. Liefde gee vrylik. Waar is selfsug in jou verhoudings? Hoe kan jy meer gee? Ek wil jou graag uitnooi vandag iets te doen vir iemand sonder om iets terug te verwag. Help en prys en gee van jou tyd. Markus 8:35 herinner ook vir ons met die volgende woorde: wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Kom ons bid saam. Here, U was onselfsugtig. Leer my om nie my eie belang te soek nie, maar my liefde vrygewig en opofferend te gee.